Goedemorgen, baie welkom hier bij Shalom Aanbidding Centrum se Opstanding Sondagdienst. Het is voor mij voorrecht om die woord met u te kan deel. Ik wil graag bietjie praat vandaag over die relevantie van die opstanding in 2020. Die prominente rol wat die opstanding speel is vir baie min mense een werklike realiteit. Maar toch is die oomblik van opstanding een groot effect, het het een groot effect op ons rol als kinders van die Here. En dit is net zo prominent en belangrijk soos wat Christenskap zelf voor ons is vanmorgen om te kan verstaan dat hoekom moes Jesus uit die doodheid opstaan. Nou, by die opstanding gebeur daar een paar goed. Nou, die hele tydperk waaroor die kruisiging plaasgevind het, in daardie 3 dae daar nogal een paar goed gebeur. By die kruisiging self skeer Jesus die voorhangsel, of skeer die voorhangsel tydens die kruisiging waar Jesus sy laaste asem uitblaas. En in effect betekent het voor jou, my en jou als kind van God, dat ons nou toegang tot God het, waarom in jou testament slechts die hoëpriester toegang gehad het tot die allerheiligste, bewerkstellig Jesus voor ons nou toegang tot God die Vader om intimiteitsverhouding met hom te kan hê. Maar dan gebeur 3 dae later, gebeur die opstanding, en dit is so belangrijk om te verstaan, wat het Jesus gaan doen tijdens hierdie proces, vanaf die kruisiging tot in die opstanding. Nou, wanneer die opstanding plaasvind, is die belangrike deel om eerstens te verstaan is, hoekom moes Jesus opstaan? In daardie tydperk wat in die Ou Testament was daar verskeie gode, verskeie afgode wat aanbid is, en elkeen van hulle het prominente elemente gehad, wat om, as mens dan die woord gebruik, een regte godsdienst sou maak vir daardie tyd, het dit elkeen sekere elemente gevat. So wat het Jesus dan nou anders gemaakt? Hoekom is Jesus dan nou die uitsondering op die reel? Wat maak om die prominente godsdienst wat ek en jy vandag nog aankleef? En die belangrike ding om te verstaan is dat nie een ander godsdienst het een kruisiging gehad nie, nie een ander godsdienst het sy leven gegee nie, en nie een ander godsdienst het een God wat uit die doodheid kon opstaan nie. Nou, wanneer Jesus uit die doodheid opstaan, is die eerste ding wat gebeur is, hy vervul die skrif. En ek wil graag vir jou net so paar skrifgedeeltes uitwys en die relevantheid daarvan vir jou verduidelik, dat die kruisiging en die opstanding het nommer 1 die mag van die dood self oorwin. Matteus 27:52 praat hy baie mooi daaroor, en het sê ook dat toe Jesus ter hulle neergedaal het, het hy hulle wat die ontslapenis in die Ou Testament was besoek, en hulle grafte het oopgegaan, so daar en dan het Jesus dan reeds die dood oorwin. En het is dan belangrijk om te verstaan dat in geen ander godsdienst is hierdie sigbaar. Nommer 2, die mag oor die sonde is verbreek. Hebreërs 9:22 sê, sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. So, wanneer ons praat oor die sonde is oorwin, sonder opstanding het Jesus geen sonde oorwin nie, want dis die dood op die kruis, sy bloed wat gegiet is, en die opstanding, die skrifte wat vervul is, die profete wat geprofeteer het, dat die Messias gaan kom en vrymaking gaan bewerkstellig, dit is baie belangrik dat ons sal verstaan dat daar moes bloedvergieting plaasvind, dat Jesus moes uit die doodheid opstaan, sodat die mag van sonde gebreek kon word. Dan lees ons in 2 Korintiërs 15, nadat hy die owerhede en die magte uitgekleed en hulle in die openbaar tentoongestel het en daardeur ook oor hulle getriomfeer het, dan sien ons met die opstanding triomfeer Christus oor die mag van die dood, oor die duisternis. En dis belangrik dat die opstanding daar moes wees sodat die doderyk kan besef dat hulle die nederlaag gehaal. 1 Korintiërs 15 sê ook dat die sleutels van die doderyk het Christus weggeneem. So met effektiviteit, daai oomblik toe Jesus in die Bybel sê hy ter helle neergedaal, het hy in die hemel aangekom en hy die sleutels en die klagstaat van die duivel oor jou lewe en oor my lewe kom haal. 2000 jaar later, of in 2020 vandag, kan ek en jy sê dat daar is geen aanklag meer relevant in die duivelse hande nie, want Jesus het die sleutels van die doderyk by hom geneem, Jesus het die klagstaat by hom geneem, en hulle wat in Christus is, wat in die opstanding is, vir hulle is ons vrygemaak van die sonde, of die loon van die sonde. Dit gee aan ons ook 'n blye wete dat, soos hy self bevestig het, dat hy sal opstaan, sal hy weer kom. Johannes 14 sê hy, hy het vir ons 'n nuwe plek gaan voorberei. Vir Jesus om vir my en jou 'n plek te gaan voorberei, moes hy die volheid van die kruisiging en die plan van God om die mensdom te red, moes hy die volheid daarvan behaal. Met ander woorde, hy moes eers opstaan voordat hy dan sy plek in die hemel kon inneem om 'n plek vir jou en my voor te berei. Johannes 8:36 sê, as die Seun julle dan vrygemaak het,
dan sal julle waarlik vry wees. Daar is geen ander vrymaking behalwe Jesus Christus nie. Daar is geen ander, daar is nie 'n grys area nie. Daar is nie iets wat ek en jy kan doen om wedergeboorte self te bewerkstellig nie. Jesus moes die daad op die kruis en in die hel en die opstanding daarvan moes hy voltooi sodat ek en jy vrymaking kan kry. 1 Korintiërs 15 is 'n baie mooi voorbeeld vir my en jou vanmôre. En dit Paulus praat hierso en hy's baie prominent as hy dit sê, die Christenskap wat ek aankleef. Hy sê die evangelie waarin ek glo, die evangelie waarin jy glo. Wanneer hy aan die gemeente van Korintiërs skryf, dan is hy baie pertinent daaroor en hy sê ek Paulus, die minste werd van almal. Paulus kom nie uit groot manskap uit. Hy kom nie uit 'n posisie uit van Paulus weet dit alles. Paulus besef dat hy is die een wat Christene vermoor het. En vanuit daai posisie kom hy van nederigheid en hy sê, en hy is baie pertinent daaroor en sê die evangelie waarin ek en jy glo, dra krag. Nou daar is so 'n paar elemente wat ek graag vir jou wil uitwys. Nommer 1, ek gaan 'n paar skrifte uithaal uit 1 Korintiërs 15, net om vir jou te bewys dat die evangelie is kragtig vandag nog. Die kruisiging van Jesus het die weg voorberei. Die opstanding van Jesus het hy die dood oorwin. En toe hy met die hemelvaart opgevaar het na die hemel, toe het hy 'n plek gaan voorberei vir my en jou, sodat hy wanneer hy met sy wederkoms gaan kom, of met sy tweede koms gaan kom om ons te kom haal, dat ons saam met hom in die hemelse plek sal sit. Nou, sonder die opstanding is by en jou prediking hopeloos. Hoor wat sê 1 Korintiërs 15 vers 14. As ons Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeef ook julle geloof. So, wat gaan ek en jy preek as Jesus nie opgestaan het nie? Wat is die gedagte wat ons gaan oorbring as Jesus dan nie uit die dood uit opgestaan het? Hierdie vers sê verder, hy sê, en dan word ons valse getuies van God bevind, omdat ons teen God getuig het dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie, ten minste is as die dode nie opgewek word nie. So ons moet verstaan dat die opstanding van Christus stel die evangelie in staat om korrek te wees. Stel die evangelie in staat om kragtig te wees. Stel my en jou in staat om 'n evangelie van lewe te verkondig. Ons hoef nie soos ander afgodediens 'n mite aan te hang nie. Ons het 'n daaglikse bewys dat Christus leef. Ons het 'n daaglikse bewys dat daar vrymaking is. En as Jesus nie uit die dood uit sou opstaan, dan kan ek en jy nie 'n ware lewendmakende evangelie preek nie. Sonder die opstanding sou niemand van sonde kon vry wees nie. 1 Korintiërs 15 vers 17 sê: "En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sonde." En dan is ook die wat in Christus ontslaap het, verlore. So, God het die plan van redding vir die mens baie fyn uitgewerk. Die Ou Testament begin hulle profeteer die koms van Jesus, hulle profeteer dat daar gaan 'n redder kom, wat uit die dood uit sal opstaan, wat die dood gaan oorwin. En nou kom hy, en ek en jy het 'n element van geloof wat ons moet openbaar, in die wederkoms van Christus, in die redding, in die kruis, in die opstanding, moet ek en jy ons geloof openbaar. En sonder die opstanding sou niks van hierdie moontlik wees nie. Sonder die opstanding en die kruisiging sou niemand kon vrykom van sonde nie, sou almal onder die wet moes sterf. En Jesus het gekom en hy die wet kom vervul deur die evangelie van Christus so te bewerkstellig dat hy nie net op die kruis sterf nie, maar dat hy opstaan sodat my en jou sonde vry kan wees. Sonder die opstanding kan daar nie 'n ewige lewe in Christus wees nie. 1 Korintiërs 15:22 sê, want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewendig gemaak word. Daar is soveel valse teologie, daar is soveel mense wat kom met nuwe praktyke, mense wat kom met 'n nuwe gedagte, mense wat kom met nuwe openbarings, maar die eindresultaat is, hy wat Jesus Christus nie aanneem nie, sal die koninkryk van God nie sien nie. As jy die kruisdood van Jesus Christus nie oor eienaarskap vat nie, gaan jy die koninkryk van Christus nooit sien nie. Ons moet besef dat dit is 'n pakket en ons kan nie net gedeeltes van hierdie evangelie aanhang nie. As mense wat kom met sekere gedeeltes uit die Bybel uit wegraap, dan gaan nie meer 'n wegraping wees nie. Dan gaan nie meer dit wees nie. Dan gaan nie meer dat wees nie. God die Vader het toe hy die verlossingsplan van die mens aan mekaar gesit het, het in detail uitgewerk.
hy het met 'n plan aan mekaar gesit, sodat ek en jy vandag nie in ons eie krag nie, maar in die krag wat Christus vir ons bewerkstellig het, vry kan kom. En sonder die opstanding kan ek en jy nie 'n ewige lewe in Christus hê nie. Jesus moes die woord sê vir ons baie duidelik. Hy gaan sit aan die regterhand van God die Vader waar hy voorspraak en inspraak namens jou en my maak. En as ons nie in die kruisiging glo nie of as ons nie in die opstanding glo nie, as ons die hemelvaart wil wegvat, as ons al hierdie elemente los van mekaar wil sit, dan is ons besig om die hele saak van Jesus se kruisdood nietig te verklaar. Vir Jesus om langs God die Vader te kan sit, moet hy fisies uit die dood uit opgestaan het om daar te kan wees. Sonder die opstanding is daar geen oorwinning. Wanneer die verganklike met die onverganklike beklee is, en hierdie sterflike met die onsterflike beklee is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe het, is die dood is verslind in die oorwinning. Vers 55 sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Ek en jy as kind van God moet vandag verstaan dat niks wat ons doen, ons vrymaking kan bewerkstellig. Geen goeie werke nie, die Bybel sê, goeie mense gaan die hemel toe nie. Wedergebore kinders van God gaan die hemel toe. En in ons werke of in ons motiewe kan ons niks self bewerkstellig. Ons kan nie eers God self aanbid nie. Die woord sê dat die Heilige Gees, the Holy Spirit is prompting us to serve God. Die Heilige Gees oortuig jou van sonde. Die Heilige Gees oortuig jou van dat hy die bemiddelaar is. En ek en jy moet vandag verstaan dat sonder hierdie is niks moontlik nie. En nou, wanneer ons daai gebeurtenis ons eie maak, wanneer ons kom en ons die kruisdood van Jesus eienaarskap van die evangelie ten volle in ons lewens implementeer, dan kan ons op 'n plek kom waar ons sê, die dood is oorwin. Want wanneer die sonde deur die bloed van Jesus oorwin is ek en jy ook vry. En nou kom ons op 'n plek waar Paulus kan sê, en jy moet baie mooi verstaan, wie is hierdie Paulus van wie ons praat? Paulus is die een wat by die brief van die keizer gekry het en gesê, maar kom ons vermoor al hierdie Christene. Een wat die laaste in die ry volgens mense se opinie moet staan om die evangelie te kan verkondig. Hierdie selfde Paulus kom en hy sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? So, of ons nou hier op aarde elke dag aan oorwinning voel of nie, of ons lewens getuig elke dag van oorwinning, is nie regtig relevant nie. Dis het sy jy vanmôre 'n besluit in jou lewe gemaak het om Christus jou eie te maak, om eienaarskap te vat, om te besef dat hierdie woord wat ons vanmôre lees, is vir jou geskryf. Hierdie woord is vir my geskryf, dis relevant in my lewe, sodat ek die vrugte van hierdie evangelie kan pluk waaraan ek my lewe toewy. Korintiërs 15:58 sê, daarom my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Op hierdie opstanding Sondag is dit belangrik dat ek en jy sal moet verstaan dat die kruisiging en die proses waarin Jesus vir my en jou vrymaking bewerkstellig is net die begin. Nadat ons Jesus ons eie gemaak het, nadat ons Jesus wanneer ons eienaarskap oor wedergeboorte gevat het, het ek en jy 'n verantwoordelikheid. En Paulus maan ons op, hy sê, wees standvastig. Maak nie saak wat kom nie, maak nie saak wat omstandighede ons tegemoet kom nie, ons moet standvastig wees. Ons moet onbeweeglik in ons geloof wees. Daar is soveel valse teologieë wat op Facebook rondgaan, wat in die sosiale media gaan, van mense wat opinies het en opinieprediking en mense wat die kruisdood van Jesus half afmaak en wat die hele verhaal van Jesus probeer afmaak deur hulle eie insigte en opinies. Broers, ek en susters, ons het 'n verantwoordelikheid om standvastig en onbeweeglik te wees. Om altyd oorvloedig in die werk van die Here te wees. Ons kan nie nou ophou nie. Hierdie hele situasie waarin ons moet bevind, moet ons nou juist meer gedetermineerd maak om hulle wat Jesus nie ken nie by hom uit te bring. Om hulle wat soos in Jesaja 61 sê, om die gebroke harte heel te maak. Ons het 'n verantwoordelikheid dat ons arbeid in die Here nie te vergeefs kan wees nie. Ons kan nie net opgee nie, en vanmôre wil ek vir jou vra, is hierdie opstanding vanmôre vir jou realiteit? As dit nie is nie, miskien sit jy vanmôre en jy sê, Johan, ek ken nie hierdie Jesus waarvan jy nou praat nie. Ek ken 'n godsdienstige verhaal van 'n man wat kom sterf aan 'n kruis, maar ek nog nooit besef hoe relevant hierdie vir my lewe is nie. Dan wil ek jou vanmôre uitdaag om te sê, wil jy nie vanmôre eienaarskap vat
van die verhaal van Jesus. Wil jy nie eienaarskap vat van die plan wat God die Vader uitgedink het met jou in gedagte nie? Wil jy nie eienaarskap vat van die feit dat Jesus uit die doodheid opgestaan het om een plek vir jou voor te gaan bereik, zodat onze ewige lewe saam met hom kan hê? As jy vanmorgen daar sit en jy sê, ek ken hierdie Jesus nie, dan wil ek jou uitdaag. Wil jy nie nou hierdie gebed saam met my bid nie? En ek wil vraag elke persoon wat vanmorgen in sy hart besluit en sê dat ek kan nie met zekerheid sê as ek vandag sou sterf, dat ek die evangelie of die koninkryk van God gaan sien nie, dan wil ek jou uitdaag, bid hierdie gebed nou saam met my. Kom ons sluit die oor. Hemelse Vader, baie dankie vir elke persoon wat vanmorgen deur u gees oortuig word, Here, dat hulle kan nie een dag verder sonder u nie. Here, hulle kan nie bekostig om hierdie toekoms in te gaan, sonder om die verhaal of die evangelie van Jesus hulle eie te maak, om eienaarskap te vat nie, om vanmorgen hulle sondes voor u te kan bely, te kan weet dat u maak ons vry, u was ons in die bloed, u skryf ons naam in die boek van die lewe. En ek wil vra elke persoon wat dit in sy hart besluit het, bid net nou achter my aan. Hemelse Vader, ons kom vanmorgen na u toe net soos ons is. Ons vra, Here, vergewe ons sondes wat baie is in hierdie oomblik. Was ons in die bloed, reinig ons van alle ongeregtigheid en skryf ons naam in die boek van die lewe. Vader, ons verklaar in hierdie oomblik, sodat dit in die wye wêreld in kan ekko, dat dit in die geestesrealm kan in ekko. Ons is van hierdie oomblik af wedergebore, bloedgewaste kinders van God. Hierdie opstandingssondag het relevantie tot my lewe in 2020 en ek maak het my eie in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vanoggend ingeskakel het en saam met ons na die woord van die Here geluister het, en ons vra skakel ook weer vanaand in wanneer ons verder gaan met hierdie paasnaweekse dienste. Soos julle bewus is, is die lockdown tydperk deur ons president verleng tot en met die 30ste April. Nog 2 weke langer wat ons mekaar en die kerk mis, wat ons na die familie same sy en die byeenkomste verlang, maar ons is vol geloof en vertroue in die Here oor wat vir ons voorlê. Onthou, hy is 'n waarmaker van sy woord. Dankie vir julle getroue bydraes, tiendes en offerandes deur die oorbetalings in Shalom se bankrekening. Verder metode is natuurlik ook SnapScan. Ons administratiewe aktiwiteite en funksies gaan nog altyd voort, al is dit hoe 'n groot uitdaging. Ons deel nog altyd kospakkies uit vir hulle wat dit benodig en ons betaal die rekeninge. Ons is besig om elke Shalommer op die adreslys te kontak en navraag te doen oor julle welstand en behoeftes en ondersteun na die beste van ons vermoë. Hou gerus ons Facebook en YouTube blaaie dop. Dankie vir julle. Julle maak alles moontlik en julle maak oor julleself die seën van die Here los deur gehoorsaam en getrou te bly aan sy woord.